Met wie kan ons God vergelyk? Ons lees hierdie gedeelte in Jesaja 40 en ek wil dit graag lees vanaf vers 12. Wie het die waters in die holte van sy hand afgemeet? Met die breedte van sy hand die maat van die hemel bepaal? Met 'n maatemmer die grond van die aarde afgemeet? Met 'n skaal die berge en die heuwels geweeg? Wie kan die gees van die Here peil? Wie kan sy raadgewer wees? Vir wie raadpleeg hy dat die hom tot insig sou bring en hom sou leer wat om te doen? Wie leer hom en onderrig hom dat hy met insig kan optree? Die nasies is vir hom soos 'n druppel aan 'n emmer, soos 'n stoffie op 'n skaal. As hy die eilande op 'n skaal sit, is hulle soos stofdeeltjies. Al die hout op die Libanon is nie genoeg vir vuur op die altaar nie en al die wild nie genoeg vir 'n offer aan die Here nie. Al die nasies is soos niks teenoor hom. Hulle is vir hom minder as niks, asof hulle nie bestaan nie. Met wie kan julle God dan vergelyk? Met watter beeld kan julle hom gelykstel? Wanneer ons 'n bietjie dink oor hierdie gedeelte, dan dink ons oor die almag van God, wie hy is, en dan kan ons eintlik nie bepaal en verstaan hoe groot en ontzagwekkend